Vir hierdie make-up look gaan ons net een palette gebruik en dit is hierdie Catrice se Pure Nude Eyeshadow Palette. Nou ek het hierdie palette nog nooit gebruik nie. Ek het hom nou in die week gekoop vir R189. So mens kan maar sê R190. En ons gaan net uit hierdie palette uitwerk. So gewoonlik as ons begin met ons base, dan sit ek either 'n baie ligte concealer op of 'n baie ligte eyeshadow base. Maar vir vandag se look gaan ek ingaan met 'n concealer stick, die bruin ene van Essence. Ek is seker julle het al hierdie produk gesien op Essence se rakke in Dis-Chem of in Clicks. Dit is hulle concealer stick. Hierdie is in die kleur 08 en ons gaan dit op ons hele ooglid sit. Ek gaan twee kwassies gebruik. So ek gaan so breë enetjie gebruik en dan gaan ek so plat borseltjie gebruik. Vir die eenvoudige rede dat ek het klaar my brows gedoen. So ek wil nou net my eyebrows basically carve. En moenie skrik nie, dit lyk baie donker, maar ons gaan dit nou baie mooi uitblend met die hele make-up look. Ek het nou klaar uitgecarve en nou gaan ek in met hierdie borseltjie en ek gaan dit net so oor my hele lid sit. So nou gaan ons ingaan met hierdie nude palette. Ek gaan 'n ronde fluffy borseltjie gebruik. Nou julle sal sien op my Shein wishlist is hierdie borseltjies getag, so julle kan net vir julle van dit gaan kry. Okay, so ons gaan ingaan met hierdie heel grootste bruin en ons gaan dit op hierdie buitenste hoek van ons oog plaas. En dan, sonder om nuwe produk op te tel, gaan ons dit in hierdie vou van ons oog net binne toe trek. Ek maak gou my borseltjie skoon. Nou gaan ons ingaan met hierdie bruin wat tussen die twee shimmerkleure lê. Ons gaan daai produk of daai kleur optel en ons gaan dit weer op hierdie buitehoek plaas. Maar wat ek wil hê ons moet doen is, jy gaan dit in 'n driehoekie plaas. So met ander woorde, tot waar jou vou begin en tot waar jou pupil van jou oog is, jy gaan hom net hier in hierdie area neersit. Dan wat jy gaan doen is, jy gaan jou borseltjie skoon vee en jy gaan hom saggies heen en weer blend. Ons wil absoluut 'n smoky effek create. Ek gaan nou weer van daai selfde kleur optel, hierdie kleur, en ek gaan hom op hierdie buitehoek. Ek wil daai hoekie net 'n klein bietjie donkerder hê. Ek gaan weer my kwassie skoon maak en ek gaan net daai harde lyn sag uitblend en fliek dit op na jou buitehoek van jou brow toe. Kyk, ek maak my kwassie skoon. Nou gaan ons in met die heel donkerste bruin in hierdie hoek. En ons gaan dit weer op daai buitehoek plaas. En terwyl ons besig is met daai kleur, ek gaan nie van kwassies verander nie. Ek gaan daai selfde kleur vat en ek gaan dit onder my ooglid sit. Nou so julle sal sien ek het nog poeier hier, so as ek fallout kry kan ek dit net wegvee later. My kwassie skoon vee. En ek gaan nou daai harde lyn net weer saggies uitblend. Selfde kwassie, ek maak hom skoon. Nou gaan ons ingaan met hierdie nude kleur. Dis nie 'n shimmer nie, dis die enigste sagte nude in hierdie palette wat nie 'n glittertjie is nie. So wat ek hiermee gaan doen is ek gaan dit nou hier in hierdie binnehoek plaas. En ek gaan dit uit blend na my buitehoek toe. Ek gaan nou my kwassie skoon vee. Nou, met hierdie skoon kwassie gaan ek hierbo net die twee kleure bymekaar bring. Ek gaan hom weer skoon vee. Daar waar die lig en die donker bymekaar kom, gaan ek nou net heen en weer beweeg, want ek wil daai twee kleure net blend. Ok, my kwassie is skoon, so nou gaan ek die heel ligste shimmertjie in hierdie hoek gaan ek optel. En ek gaan dit hier onder my wenkbrau sit. Kyk hoe shimmer. Oh wow, julle. Dis baie mooi. Ok, ek gaan gou-gou vinnig my eyeliner doen en my eyelashes opsit. Om my oë klaar te maak, gaan ek in met my Rimmel black eyeliner en ek gaan net my waterlyn bo en onder swart inkleur. Dan gaan ek in met my Maybelline Sky High mascara en ek gaan net my eie lashes in my falsies inblend. Nou met die volgende stap, jy kan besluit of jy jou poeier onder jou oë wil wegvee. Jy kan. Maak net seker as jy fallout het om eers die fallout saggies weg te fliek voordat jy weggaan en net neerdruk en wegvee, want dit kan dalk wees dat jy jou fallout gaan vasdruk op jou onderlaag en dan gaan hy smeer. So maak net seker jy het nie fallout nie. Ek gaan nie my poeier wegvee nie. Ek het so borseltjie, net 'n gewone fluffy borseltjie, en dan druk ek my poeier net so onder my oog in. Hy gaan help om jou onderoog net bietjie soos brighter te laat vertoon ook. Ek het blush op, maar dit is so asof die baked powder dit heeltemal laat wegfade in die agtergrond. So ek gaan ingaan met hierdie MAC Dune at Dusk blush. Dit is eintlik 'n blush en 'n highlighter in een. So ek gaan dit nou net so hier op die been sit. En dan, ek hou mos nie te veel van 'n highlight nie. So nou vat ek net my poeier borsel en ek blend en druk dit net so 'n bietjie in, laat dit nie te pink of te highlighterig is nie, want ek hou nie te veel van te veel highlight nie. Okay, julle. Dit is die look. Okay, kom ons fix hierdie bossie kop. Ek hoop julle het vandag se video geniet en dat julle ook hierdie look sal probeer, en dankie dat julle gekyk het. Bye.